Hallo, ek is Ronel Besuidenhout en jy luister na 'n splinternuwe reeks Geeskragtig se voorlesings. Vandag is die eerste dag van hierdie reeks en die woorde hiervoor is die belofte van die Gees. Ons geeskrag motto is: die Gees is die polsslag van God se lewe in jou. Jesus het beloof in Johannes 14: Ek sal die Vader vra en hy sal vir julle 'n voorspraak stuur om vir ewig by julle te wees, naamlik die Gees van die waarheid. Hierdie belofte is groots. Dit is God self wat in jou woon. Sonder die Gees is geloof soos 'n liggaam sonder asem. Met die Gees klop geloof soos 'n hart wat nuut begin pomp, vars en lewendig, elke dag. Die Gees dra jou wanneer jy swak voel, vernuwe jou denke wanneer jy vasval en maak jou geloof 'n werklikheid wat kan leef. Die Gees maak dit moontlik om elke dag te ervaar asof dit 'n nuwe begin is, want dit is. Bid saam met my. Gees van God, vul my vandag met u teenwoordigheid en laat my geloof klop met u polsslag. As jy vandag meer tyd het, kyk gerus in die geskrewe teks. Daar is materiaal vir selfstudie, as ook diepere vrae wat jy kan gebruik om jou te help om te verstaan wat dit beteken dat die krag van die Gees God se belofte vir jou is. Ek hoop ek sien jou môre weer, dan gesels ons oor hoe die Gees lewe bring daar waar dit dood voel. Tot dan.